Goeiemôre, ek gaan vanoggend praat oor Vader tyd. Want ons kan doen wat ons wil, tyd is om ons en oor ons. As jy in die arm kyk, is tyd daar, is oorloosie. As jy jou tandepasta wil uithaal, as jy sien jou vrou se rome om tyd te mis, is daar. Agter die yskas hang 'n kalender. Tyd is met ons die hele tyd. En God het uit 'n tydlose omgewing beweeg en tyd geskep op die eerste, die tweede, die derde dag. Maar hierdie is 'n kronologiese tyd waar dinge gebeur. Dinge gebeur die eerste, tweede, derde. Dit was Adam en Eva, toe hulle kinders, toe was daar 'n vloed, toe kom daar 'n man in naam van Abraham. Tyd is so kronologies. Maar kyk waar gebeur hierdie tyd. Dis op 'n lyn. Op 'n horisontale lyn. Dis wat tyd gebeur. Jy's 20, jy's later 30. Jy doen seker dinge en seker dinge gebeur met jou. Maar vanoggend wil ek uit twee boeke aanhaal op hierdie Vadersdag van twee vaders wat albei ook moordenaars was. Die eerste een is Moses. Moses het 'n man doodgemaak, ten minste een. En hy was behoorlik opgeleid ook om dit te kan doen. Want as 'n mens in die piramides kyk, hoe hy in daai paleis opgeleid was, is daar gevegstigheid op hy geleer. Die tweede boek wat ek wil aanhaal is uit Efesiërs wat Paulus geskryf het. En Paulus was nooit getroud nie, maar hy noem hom die vader van Timoteus, omdat hy soos 'n vader teenoor hom was. Hy het ook 'n man doodgemaak, Stefan. Maar op hierdie tydlyn waar ons foute maak, is die vraag: kan 'n mens terugbeweeg in tyd? Kan jy terugbeweeg in tyd en dinge reg? Want as ons wil terugbeweeg, sal ons net wil terugbeweeg in een rede, om dinge reg te maak, vir geen ander rede. En Paulus maak dit baie duidelik, dat ons kan. Alhoewel hy sê, strek jou uit vir dit wat daar voor is, los dinge agter jou, kan ons dinge reg maak en teruggaan. En ons noem dit belydenis. God is getrou en regverdig. Wanneer jy in die sonde is, bely, sal hy julle vergewe. Hy sê nie moet elke dag sê vergewe my nie. Jy moet dit bely. Bely beteken nie asseblief vergewe my nie. Bely beteken jy stem saam met God. God die Vader. Dit wat jy gedoen het is nie binne sy wil nie. Dit is wat bely beteken. So as jy op hierdie kronologiese pad beweeg van tyd en jy maak foute, kan jy terugbeweeg en dit regmaak. Belydenis. Ek stem saam met hulle wat ek gedoen het. Daai ervaring was nie van jou. Gee my u ervarings. Gee my u wil. Dis belydenis. Ons word eenmaal vergewe en ons weer gebore word. As daar dinge is wat jy wil wegkom nie, jy dit aflei en sterf. Maar daar is ook 'n ander vlak van tyd. 'n Vertikale vlak. Wat opgaan. En ons moet daai vlak verstaan. En ons moet die vermoë hê om daai vlak te beweeg. En ek wil onmiddellik sê, as jy met enigiets wat jy met die Here te doen het en met Jesus en met die Vader, moet jou fokus wees op 'n verhouding. Nie op wonderwerke nie, nie op 'n geestelike ervaring nie. En ek wil dit pertinent sê en ek wil dit omlyn en ek wil dit ek wil dit highlight. Jy moet dit verstaan. Want as jy op 'n vertikale vlak beweeg in tyd, is daar 'n geestelike dimensie wat deurkom. Wat baie gevaarlik kan wees as jy nie besig is met 'n verhouding nie. En ek wil graag vir ons lees hoe die Vader van Israel uit Genesis 28 vers 12 tot 19. Genesis 28 beskryf deur Moses. En lees vanaf vers 12. En hy het gedroom, dis ja. En hy het gedroom, daar is 'n leeu op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel reik.
terwyl die engele van God daar langs opklim en daar langs af of neer daal. So hier's 'n leer en die engele beweeg op en af. En kyk, die Here het bo aangestaan en gesê, ek is die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isaac. Die land waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde en jy sal uitbrei na die weste en die ooste en na die noorde en suide en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En kyk, ek is met jou en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan en ek sal jou terugbring in hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie totdat ek gedoen het wat ek jou gesê het. Daarop het Jakob uit sy slaap wakker. Daarop word Jakob uit sy slaap wakker en sê, waarlik, die Here is op hierdie plek en ek het dit nie geweet nie. En hy het bevrees geword en gesê, hoe vreeslik is hierdie plek? Dit is hier niks anders as 'n huis van God nie. En dit is hier die poort van die hemel. Vers 18. Toe staan Jakob die môre vroeg op, neem die klip wat hy onder sy hoof gesit het en rig dit as 'n gedenksteen op en hy het die olie daaroor gegiet en hy het die plek Bethel genoem waar die naam van die stad was tevore Lus. Hier lê Jakob in slaap op 'n klip. Hy is daar. Hy droom. Daar's 'n leer. Die leer gaan na die hemel toe. Hier word daar ook in tyd beweeg. Maar kyk hoe's hierdie tyd. Dit is nie so horisontaal nie, dit is nou vertikaal. Maar kyk wat daar gebeur. Die engele beweeg op en af. Dit is nie hoe leer eintlik funksioneer nie. 'N Leer wat jy teen 'n muur sit, moet jy eers opklim en dan afklim. Die enigste leer wat mense op en af gelyktydig kan klim, is 'n spirale leer. As hy spiraal is, dan kan jy dit doen. En as 'n mens nou hierdie woord kyk leer, in die Hebreëus, dan is dit baie duidelik, dit is 'n spiraal leer. En God in sy persoonlikheid en sy karakter is aangetrokke tot sekere goed. Hy verset hom teen die hoogmoediges en gee genade aan die wat nederig is. Hoekom? Omdat die eerste sonde deur die hoogmoedige gepleeg was. Sat. Dis hoekom hy hom verset en hoogmoed. Ek het 'n hond by die huis. Hy het ook 'n persoonlikheid. Hy doen sekere dinge. As ek 'n bal gooi, dan bring hy die bal terug. Niemand hoef my te glo nie. As ek die bal nie gooi nie, gooi hy die bal vir homself. Daar's drie getuie is daar. Hy sê hy bal in sy mond. Hy lig op 'n gooi bal, dan gaan hy homself. Hy het 'n persoonlikheid. So het God ook 'n persoonlikheid. God het 'n ding oor spirale. En as jy na die heelal kyk, en ons kan, jy sit net in Google, sal jy sien die hele heelal is in 'n spiraal vorm. God wil graag wees in 'n spiraal. Dis wat God is. En hierdie spiraal hou nie op. As jy na die Melkweg kyk, is dit 'n spiraal. En God laat dit ontwikkel voortdurend. En hierop het God 'n spiraal uit 'n spiraal af na die aarde toe. Maar die plek se naam is Lus. Hy het twee betekenisse wat na 'n plant verwys, maar teoloog sê dit verwys na daai woord Lus waar Jakob geslaap het. 'N Verdraaide volk, 'n verdraaide en 'n krom mensdom. So hier lê Jakob op 'n plek wat verdraai is. 'N Mensdom wat kronskeef is.
En uit 'n spiraal, met 'n spiraal, raak hy vir Jakob. En Jakob sê, ek het nie geweet God te sien. En hy noem nie die plek die huis van God. Maar hoekom sê hy dit die huis van God noem? Daar is geen gebou nie. Wat is hierdie misterie van hierdie tyd? Hierdie vertikale tyd. Luister, wat is die misterie? Binne in Jakob is daar ook 'n spiraal. DNA. In ons is daar DNA in 'n vorm van spiraal. Dit begin en dit hou ook nie op. Dit gaan oor in ons nageslag. God wil binne in ons woon. En vir baie jare het ons dit nooit verstaan. En niemand in die Ou Testament het deur 'n wet tot bekering of wedergebore geraak. Dis net Jesus. Dis net Jesus wat jou kan red, dat jy 'n verhouding kan hê met God die Vader. En hier besef hy dit. Nie werklik nie. Maar hy besef wie sy huis is. God woon binne hom. As 'n mens na die psalms kyk, sal 'n mens sien dat geen persoon is in die wet gered. Hulle word aangeroep soos wat ons op 'n dag gedoen. Maar hoor wat sê Paulus in Kolossense 1:27. Kolossense 1:27. Die geheim is Christus in julle. Die ou vertaling sê Christus tussen julle, onder julle. Maar dit is duidelik, is Christus in julle. Dis wat Christus is. So die Heilige Gees lei jou tot by 'n plek wat jy Christus ontvang binne in jou. Binne in die spiraal in jou. Dis die huis van God. Bethel. Die man wat lê in slaap noem die plek Bethel. God is binne. Nou, God is binne ons. Waar is Jesus? Jesus is binne ons. Maar Jesus is ook in die hemel. So, as ons hom dien en bid en lewe, sê Paulus, in Efesiërs 2:6, Efesiërs 2:6, ons sit in 'n hemelse posisie saam met Christus. Hoor, waar is ons? Ons sit saam met Christus in die hemel. So hy wat in ons DNA is, is in die hemel. En ons is nie gebonde aan hierdie aarde nie. Ons funksioneer vanuit 'n posisie, die hemel. As ons bid, hoe bid ons nou? As ons na die sonde kyk, hoe kyk ons nou? Want as jy op die aarde staan, jy kyk na geboue, is die een hoog, die een is laag. Maar in 'n vliegtuig en kyk na geboue, jy weet nie wat in is hoog en laag. Dieselfde met die son is. Almal is lyk dieselfde vandaar. Ek kyk na 'n program op televisie. Maak my nuut. Dis 'n make-up. Hierdie man sit daarsoop in sy sitkamer, 'n vader. Langs die televisie 'n glas swart gevul. Vermoedelik koker brandewyn. Kinders sit daarsoop verwaarloos. Maar hy kyk wat sy lyk. Hier kom die suster in. Hierdie gaan 'n make-over wees. Hy begin oefen. Hulle verf sy woonstel. Die kinders kry nuwe klere.
Hy het gewoonlik na 'n kerk toe gegaan, 'n baie tradisionele kerk. My broers en susters, ons het vanaand hier vergader voor die geopende. Hy gaan nie met daai kerk toe. Hulle klap bietjie hande nou in sy nuwe kerk. Dis 'n hele nuwe makeover. Hulle tot rook in die kerk. En lekker musiek. Dan kom die volgende episode. Alles het gebeur. 'N Nuwe kerk, die plek is geverf. Sy vrou, selfe vrou nog steeds, maar dis Bybels. Ek sien Jof, daar sy moeder het in dieselfde vrou gehou. Nooit het daai vrou verloor nie. En dieselfde vrou, maar sy lyk ook nogal netjies. Alles is wonderlik. Is 'n makeover. En ons lewe in 'n wêreld van 'n makeover. Die kerk en makeover. Ons het tot dat ons gesag te speel wat ons makeover vir my kerk. Maar die fokus van die Here en sy boodskap is nog altyd 'n takeover. Hy wil in jou woon. Hy wil jou tot oorneem, elke deel van jou. Sodat wanneer jy met jou kinders as 'n pa bid, dan bid jy van bo af oor hulle. Jy bid dat die Here hulle hart vashou terwyl hulle nie 'n pen vashou. Maar voordat hulle 'n pen vashou, skep jy so 'n omgewing dat hulle reg kan leer en mens wees. Maar ons verstaan nie altyd wat Paulus bedoel dat as jy oorgeneem is deur Christus, wat beteken dit hy hoof nie, want hy is die hoof. En jy is dan die hoof van die huis. Hoe werk dit dan? Paulus praat uit die beeld van 'n rangskikking. Jou vrou as 'n man is een wat jou ophou. Dis hoekom paas hulle dogters so moet behandel dat hulle 'n man kan ophou. Dis hoekom jy die hoof is. Dis hoekom jy op en reguit is, want daar is 'n vrou wat jou ophou. Dis hoe ons moet oorgeneem moet word deur Christus, voordat ons mekaar kan oplig en met die hemelse perspektief kan bid, nie net oor ons families nie, maar oor die land. Maar die hele situasie waarin ons is in 'n eenrigte kaart, want die tyd gaan ophou. En die oomblik as die tyd ophou, dit hou op die dag waar ons voor die groot troon gaan verskyn. En om op hierdie pad te loop, terwyl ons op aarde is onmoontlik met ons eie krag. Ons moet so oorgeneem word deur hom. Hy moet so in ons wees, in elke deel van ons, dat ons deur sy krag kan funksioneer. En uit 'n posisie, 'n hemelse perspektief. Ek ry werk toe en ek praat met die Here. En toe wees is ek by die werk. Dit is so dat jy gaan in 'n plek in waar daar nie tyd is. As jy weer sien, was jy lank volgens die horisontale tyd binne 'n vertikale tyd. Dit is 'n verhouding met die Here. En ons verstaan soms die Here nie wanneer hy met ons oor tyd praat. As hy sê jy gaan gesond word. Jy moet keer niks. Ons verstaan dit nie. Want hy sien jou van bo af. Hy sien nie jou pyn van môre nie. Hy sien jou besigheid pyn van oor môre. Hy kan tot daar sien. En ons moet so 'n verhouding hê dat ons ook tot daar kan sien. Want ons is in hemelse posisies. Ons regeer van daar af. En dit is wat die koninkryk van God is. Om te regeer saam met hom op 'n nederige manier op hierdie aarde as sy kind.